Die reaksie hieronder bereik ewewig in 'n geslote houer. Jy ken hierdie reaksie reeds as die Haber-proses. Ons gaan 3 stellings evalueer gegrond op hierdie reaksie. Stelling 1. Wanneer een stikstofmolekuul met 3 waterstofmolekuule verbind, ontbind 2 ammoniakmolekuule terselfdertyd. Hierdie stelling is waar. Die sisteem is in ewewig, so die voorwaartse reaksietempo is gelyk aan die terugwaartse reaksietempo. Soos wat daar 2 ammoniakmolekuule vorm, sal daar terselfdertyd ook 2 ammoniakmolekuule ontbind. Stelling 2. 'n Ysteroksied-katalisator verhoog die hoeveelheid ammoniak wat in hierdie reaksie geproduseer word. Nou vir 2 redes is hierdie stelling verkeerd. Kom ons begin met ysteroksied. Dit is nie die katalisator wat gebruik word tydens die Haber-proses nie. Vir die Haber-proses gebruik ons yster. Jy het wel nie nodig om dit meer te weet nie, want is nie meer deel van die leerplan nie. Maar kom ons sê dit was 'n geskikte katalisator. Verhoog dit dan die hoeveelheid ammoniak wat geproduseer word? En die antwoord is steeds nee. 'n Katalisator verhoog nie die hoeveelheid produk wat gevorm word nie. Dit versnel net die tempo waarteen die produk gevorm word. Maar die hoeveelheid bly onveranderd. So hierdie stelling is verkeerd. Stelling 3. Wanneer die temperatuur styg, sal die ewewigskonstante vir hierdie reaksie toeneem. Nou ons kan sien dit is 'n eksotermiese reaksie, energie word vrygestel. Nou as die temperatuur styg, dan sal die terugwaartse reaksie bevoordeel word, wat beteken die ewewigskonstante sal afneem. So stelling 3 is nie korrek nie.